Voel jy ook dat jou salaris te min is en dat jy nie met dit kan uitkom nie en op soek is na ekstra inkomste, maar nie met 'n tweede werk nie? As jy my nie ken nie, ek is Malsyn en ek het 'n tydjie gelede 'n werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk nie en die geld wat ek gekry het was nie baie gewees nie. Ek was al op soek na baie maniere hoe ek ekstra inkomste kan maak. Ek het eendag op TikTok gescroll en gesien dat digitale bemarkers aanlyn dollars verdien. Ek het gesien dat met digitale produkte wat jy aanlyn bemark, kan jy in dollars verdien van jou selfoon af. Die rede hoekom ek besluit het om digitale bemarking te doen, is dat ek my finansiële stres kan verminder en dat ek my doelwitte kan bereik, en dit is net moontlik met die ekstra inkomste. Jy is dalk iemand wat op soek is na ekstra inkomste, oop is vir nuwe vaardighede en waar jy aanlyn kan werk, dan is jy op die regte plek. Sit vir my, wys my in die comments as ek jou kan wys ook hoe om hierdie te doen.